Doc Matt wat praat. Jy sien, dit is aand en daar steek 'n storm op. 'n Geweldige storm en die weerlig is swaar en die blikse slaan en met die volgende sit ons in die duister, want jy sien, die krag is uitgeslaan. Eskom kan ons nie meer voorsien van krag nie, want iewers het hy uitgeslaan in ons gebied. Maar gelukkig is dit so dat ons 'n inverter het en hy het aangekom en hy's af. 10 kVA wat meer as genoeg is om alles te dra, en ek is uit en dit reën geweldig en ek is uit in die reën om aan te skakel, en soos wat ek hom aansit, so skop hy uit. Soos wat ek hom aansit, so skop hy dan nou weer uit. En ek besef, die lading is net te veel. Daar's net te veel goed aan wat in die huis aan is en ek sal van die goed moet afsit. Toe ek van die goed afsit, skop die inverter in en toe is dit weer daglig rondom ons. Toe kon ons almal sien en ons kon aangaan met die gaste wat ons gehad het, kuiergaste wat ons by ons gehad het. Jy sien, partykeer is dit so ook so in die lewe. Ons lading wat ons dra is net te veel. Ons dra net te veel laste. Dinge is net te swaar en dan wil niks regkom nie. En dan sit ons in die duister. Ek wil vir die bemoedig, as jou laste te swaar is en jy dra te swaar, die lading is te veel, Jesus is die een wat daai lading kan verlig. Hy is die een wat jou laste kan ligter maak. Hy is die een wat 'n verskil kan maak in jou situasie. Geef hom die geleentheid om jou las baie, baie ligter te maak. Herlewingsgroete.